In die nuus vanaand, 'n gemeenskap van Noordwes leef in vrees na 'n skietery by 'n taverne wat 8 lewens eis. Die Kruger Wildtuin se projek om renosters te onthoring werp vrugte af. Goeienaand en welkom by ons verkorte Sondag aand bulletin. Inwoners van die woonbuurt Kanana naby Klerksdorp in Noordwes het die minister van polisie Senzo Mkhunu versoek om in te gryp na die massa skietery by 'n taverne in Okni. 8 mense is in die tragedie dood en 12 beseer. Volgens inwoners is die skietery die jongste in 'n reeks voorvalle waarin niemand in hegtenis geneem is nie. Die aanvallers het glo Lesotho burgers gesoek voordat hulle losgebrand het. Hulle het ook klante se selfone gesteel voordat hulle met die kring televisiestelsel, kontant en 'n snoekertafel op die vlug geslaan het. Die Kanana gemeenskap leef in vrees weens 'n vlaagmoorde in die gebied. Niemand word boonop in hegtenis geneem nie. We appeal to the national minister to visit Kanana and see the crime that is happening in Kanana, because in Kanana we lack personnel and vehicles. And I appeal to the community of Kanana also. We know these people and we live with these people. Let's help SAPS to solve this kind of matters. Volgens die polisie het hulle bykomende beamptes ontplooi. We've got additional teams that are walking around the area of Kanana and Okni, members that are assisting us here in Northwest coming from head office that have been beefing us up to ensure that we try to reduce the levels of crime. Insofar as this case is concerned, we've got a team of investigators that are looking at it. Voorlopige ondersoeke dui daarop dat die 5 mans wat die taverne binnegegaan het, geweier het om deursoek te word. 'n Onderonsheid ontstaan waarna skote afgevuur is. 4 van die slagoffers was Suid-Afrikaners, 2 was van Lesotho en nog 2 is Mosambiekers. Die Nasionale Kruger Wildtuin se projek om renosters se horings te verwyder werp vrugte af. Sanparke het die proses in 2019 begin om die diere teen stropers te beskerm. Kenners maan egter dat horingverwyderings slegs doeltreffend is as dit gepaard gaan met uitvoerige veldtogte om stropers te monitor en te stuit. Suid-Afrika het die grootste renosterbevolking ter wêreld. Stropery neem egter heeltyd toe. Verlede jaar is 499 renosters gestroop, 51 meer as in 2022. Die uitwerking van renosterhoringverwydering is tog sigbaar volgens Sanparke. For the first time last year when we did our census, one of the good things that came out was that the numbers were stable year on year. And we're hoping that maybe this year, when we do our next census, we're going to see a slight increase in population. Gevorderde tegnologie word ingespan teen stropers, soos kragtige opsporingstoestelle wat aan die diere se horings vasgeplak word. Sodoende word inligting oor die renosters se posisie elke halfuur gedeel deur middel van satelliete. Honde is tot dusver ook van die doeltreffendste metodes om stropers aan te keer. The first 3 dogs that we introduced, our numbers went up to 40 to 60%. And then from there we grew our numbers, because the first dogs that we started off with was Belgian Malinois, and then we moved from Belgian Malinois to cold scent tracking dogs, the Bloodhounds Pure, and then they took the number to 85%. And then now that we've introduced the Doberman Bloodhound Cross in connection with the hounds, we stand a 95% chance of making an arrest or getting to the end point when we deploy the dogs on a spoor, on a scent. Snuffelhonde by die Kruger Wildtuin hekke bespeer ook diereprodukte soos itermagos, skubbe en luiperdvel, as ook ploftoestelle, vuurwapens en ammunisie. Die Amerikaanse ambassadeur het die horingverwyderingsproses meegemaak. Die VSA tegnologiese middele geskenk vir die bewaringsstryd. The U.S. Agency for International Development, USAID, is very proud to be in support of the rangers here in Kruger to work on a variety of anti-poaching techniques, which I understand has been vital in helping them in their efforts. Renosterhorings groei voortdurend en moet elke 18 tot 24 maande verwyder word. Honderde vroue van George in die Wes-Kaap het byeengekom om geld in te samel vir die kwesbaarste kinders in die gebied. Die inisiatief is deel van die George Kinder- en Gesinswelsynsorganisasie se jaarlikse fondsinsamelingspogings. Die gemeenskap skenk kunswerke en ander artikels wat opgevul word
vir hierdie verdienstelike saak. Die kleinspan se opvoering om dankie te sê het menige hartsnaar geroer. Die meeste kinders is wesies of verworpelinge. Van hulle het onder mishandeling en verwaarlosing gebuk gegaan. Die organisasie bied 'n veilige hawe, traumaberading, opvoeding en voedingsskemas. 300 ladies have joined us at our fundraiser today. And yeah, we look forward to earning a lot of money on the auction and on our raffle. And all money goes to George Child and Family Welfare for the projects that they do throughout the year. And this year our focus is on child protective services. So any money we raise this year will be towards rape crisis. We are the only organization in George open 24/7 for child abuse cases. Die organisasie sorg vir sowat 700 kinders. As mens invest in 'n kind se lewe aan die begin stadium van hulle lewens, dan dit het 'n groot impak oor hoe hulle gaan uitdraai. En kinders het daai ondersteuning nodig, hulle het die aandag nodig, hulle het die liefde nodig en hulle wil ook 'n plekkie in die son hê, net soos ons. En dit sê dat al die kinders in Suid-Afrika op 'n gelyke basis kan leef in ons land. Ons is baie bekommerd oor die jong kinders wat so op en af in die strate dwaal en hulle ouers, hulle het nie ouers nie, sommige het nie ouers nie en hulle van kleins af drentel hulle maar Karen, ons moet ons hoed afhaal vir Karen wat regtig uit haar pad uitgaan om hierdie groot funksie elke jaar te hou om to support the vulnerable. Die organiseerders hoop om verlede jaar se R100.000 te oortref. En ten slotte, petrolkoppe van Kimberley in die Noord-Kaap glo die tyd het aangebreek dat hulle geliefde karkultuur spinning nasionale erkenning kry. En spinning en drifting voer behendige bestuurders gevaarlike toertjies teen 'n hoë snelheid uit tot die groot vermaak van die reuse skares. Die waghalse sien uit na die minister van sport, kuns en kultuur, Gait McKenzie se planne vir die motorsport. McKenzie het beloof dat sy departement spinning beroepstatus sal gee. Dit is 'n geluid wat trillings deur adrenalienverslaafde stuur. Jaagduivels laat die bande behoorlik sing tydens hulle jaarlikse kompetisie. Dit het my gehelp beter besluit te neem in my lewe. Maar dit het my weggehou van baie verkeerde dinge af en die feit dat dit nou raak gesien word is iets wat ons regtig nodig is. It's about time. Our motivation behind this event is to bring people together for the love of the sport. Karbrasse, soos hulle algemeen bekend staan, ruk van heinde en ver op vir die saamtrek. Jong mense, glo spinning bied afleiding van maatskaplike ewels. Dit is 'n baie positive impact op die gemeente, especially met like hoe dinge deesdae aangaan. It keeps me out of trouble, it keeps me out of drinking and wrong stuff. En dit's fun. Liefhebbers van die karkultuur kan nie wag dat hulle amptelike status kry nie. En 'n mooi aand vir jou verder en voorspoed vir die week wat voorlê. Totsiens tot môre.